Want op hierdie stadium van die geveg gaan dit nie kan aangaan nie. Nie soos wat dit nou aangaan nie. Toe Bloedrivier plaasgevind het in 1836, was daar 2 jaar voor die tyd gebeure wat plaasgevind het, dat die mense besluit het om te trek uit die Kaapkolonie uit. Die Kosas het op die oosgrens, het hulle die lewe onmoontlik gemaak vir die immigrantenboere. Hulle het dit gemaak, hulle het hulle vee gesteel, hulle het hulle huise gebrand, hulle het hulle doodgemaak. En die boere het besluit, die immigrantenboere soos wat hulle daai tyd genoem was, ons trek. Hulle het getrek, hulle het hulle vasgeloop teen die Zulus. Die Zulus is verslaan as gevolg van 'n gelofte wat ons afgelê het. Daardie gelofte herdenk ons nie meer nie. Daardie gelofte wat in ons harte ingebrand is deur eeue, herdenk ons nie. Die vla wat julle daar aan die agterkant sien, is volksvla. Dit is vla wat ons voorouers gemaak het om vir ons te laat besef en vir ons te laat sien dat hulle harte absolute staal in het. En wil julle vandag vir my sê dat daardie staal verlore geraak het? Daardie harde stukkie ysterhout wat heel laaste in 'n kampvuur agterbly. As jy om die volgende oggend stamp met jou voet, dan val daar kole af. En dis hierdie volk wat vandag hier voor my staan. Ons gaan nie verder toelaat wat hier gebeur nie. Ons gaan nie. In elke distrik, in elke omgewing, in hierdie land, moet daar mense opstaan. Mense moet begin veiligheidsgroeperinge hanteer en doen. Jy moet weet, in jou dorp is daar 'n Piet Blom. Piet Blom doen die veiligheid. As daar 'n probleem is, gaan na hom toe. Moenie 1011 bel nie, want ek bly in Nylstroom. En as ek in Nylstroom bly en ek bel 10111, dan kom ek in Johannesburg by een of ander stasie uit. Dis hoe dit deesdae gaan. Ons gee vir hulle in hulle stasies sakfone. Daai foon word gekoppel in die muur. Ons sê vir hulle asseblief, moenie laat hierdie ding uitgeprop word nie, want dan word hy pap. Dink julle hulle antwoord hulle? Ons koop dit met ons geld, ons gee dit vir hulle. Hulle antwoord dit nie. Hoekom nie? Bel jy en iemand antwoord, moet jy in Engels met hom praat. Jy is getraumatiseerd. Jy weet self nie eintlik wat jy sê nie. Jy weet nie wat jy doen as jy dit sê nie. En dit is die probleem waar ons vandag is. Ons het toegelaat dat die vyand ons regeer. En hulle regeer ons as gevolg van sekere redes. Ons het slapgatte geword. Absoluut. Ons kan nie ons vanne ordentlik spel nie. Ons laat toe dat ons kinders in skole skool gaan waar daar geskiedenis geleer word wat geen mens verstaan of ken nie. Sê ek vandag vir my kind vertel van Bloedrivier, dan staan hy met so groot vraagteken vir my en kyk. Dis ons plig as ouer om daardie kind se opvoeding vir hom te gee. Gaan na die internet toe. Dis nie baie moeilik nie. Almal het vandag fone wat kan Google. Gaan lees op die internet ons geskiedenis. As die ou mense dit nie wil oor vertel nie. Ons het 'n volk geword wat soos 'n sampioen lyk. Ons het hierdie groot lyf en ons het so 'n dun klein beentjie aan die onderkant. Is dit wat ons wil word? Want as jy in daai sampioen stamp, val hy om. Hoekom? Want hy't so 'n klein dun beentjie. Ons moet ophou. Ek wil by die dominee aansluit van vanoggend. Ons moet ophou om met mekaar te beklei. Ons is te min om te beklei met mekaar. Van beklei lê hierdie mense hierbo. Een vir een. Hier lê kinders wat 2 jaar oud is. Kinders wat in hulle hare opgetel word en wat van agteraf met 'n pistool doodgeskiet word. Dit is wat hier lê. Hier lê tannies en ooms wat 80 en 90 jaar oud geword het. Hoe's hulle dood? Met 'n hamer. Met 'n graaf. Wat hou julle van? Kan ek nog kies? Pangas, stokke, swepe, borrelstukke, messe, virke, tuinvirke, harke. Dit is waarmee hierdie mense doodgemaak word. Dis 'n skande. Dit is tyd dat elke persoon en elke man en elke vrou wat hier staan, en soos wat Marianne dan nou gesê het, ons boervrouens is van die hardste vrouens in die wêreld. Hulle het kaalvoet oor die Drakensberg getrek. Kan julle dit onthou?
die groot trek teen die Drakensberge vasry, toe stap daar een persoon en sy sê, hier is die pad. Haar voete is vandag in beton daar bo op die berg. Wonderlik. Waar is daar die vrouwens? Praat met julle mans. Laat hulle begin kursusse bywoon. Ons staan hier met mense wat kennis het. Baie. Hier is genoeg kennis onder ons. Hier is genoeg kennis. Ga na daar die mense toe. Kry opleiding. Draai julle wapens. Dag in en dag uit. Ons is in dieselfde oorlog as wat ons in die Bosoorlog was. Daar is geen verskil nie. Ons wil vandag vir julle sê, my hart gaan na julle uit. Elke enkele liewe persoon wat familie en vriende hier het. En dit gaan oor baie meer as familie en vriende. Dit gaan oor volk wat hier lê. Oor grense. Of jy Afrikaans is, en of jy Engels is, en of jy Duits is, dit maak nie saak nie. Hier lê mense wat nie veronderstel was om hier te lê nie. Of dit sy skuld is, daaroor kan ons nie uitwy nie. Maar dis julle plig wat hier staan om na mense toe te gaan en te gaan sê, hoorie, oom Piet kan nie langer daar op die plaas alleen bly nie. Laat iemand saam met hom bly. Hy is 80 jaar oud. Moenie nee vat vir 'n antwoord nie. Gaan na oom Piet toe. Besoek vir oom Piet. Moenie laat ons 7 dae nadat hy vermoor is om daar kry en dan sit die brommers in sy neusgate. Dis nie reg nie. Gaan na julle distrikte toe. Praat met die leiersfigure in daardie distrikte en sê vir hulle, boere, ons gaan dit nie langer toelaat nie. Wat doen ons? Wat is ons beplanning? En dit wat ons hier doen is niks minder as reg nie. Want oral in die wêreld gebeur dit vandag wat hier gebeur. Daar is baie probleme oral in die wêreld. Maar die verskil is, daai mense doen iets saamtrend. Hulle staan nie vir een of ander blou voertuig en wag met blou ligte nie. Want wat gaan daardie persoon in daai blou voertuig doen vir jou? Hoeveel van hierdie mense wat hier lê, se moordenaars is gevang? Weet julle? 7%. 7% is die syfer wat gevang word of gearresteer word. Ons gebruik 'n mooi woord. Slegs 3% word op die einde van die dag skuldig bevind aan moord. Lewenslank word in al die media berigte gebruik. Hoe lank is lewenslank? Kan iemand my antwoord? 25 jaar. Wanneer kom hy uit op borg? 15 jaar. Party 17, party 15. Afhangende van hoe goed hy in die tronk was. Want daar is ons deesdae baie vorderings wat in die tronk plaasvind. Hy is 'n modelgevangene. Hy vra verskoning vir die tannie se tone wat hy afgesny het. Voordat hy haar verkragt het en toe haar keel met 'n stomp panga afgesny het. So hy kan uitkom. En dit is waar ons probleem lê. Hulle kom in spanne van 4 tot by 20. Jy het nie 'n kans teen daardie persoon nie. Hy is vol njalpe. Weet julle wat njalpe? Dis 'n dwelm. Jy maak dit met swembadkloor en Rattex en fluorescent ligte, se poeier, dan spuit hulle dit in hulle in. Daai persoon is so sterk, dat ek wat 120 kg weeg, nie 'n 60 kg persoon, sy arm agter sy lyf kan ingedruk kry om hom te boei. Dis hoe sterk hulle is. As hulle aanval loods, en hulle verlaat die huis, as hy 'n uur voor jou is, is hy in die bos 6 kilometer weg. Minimum. Ek kom 'n uur later daaraan. Nou moet ons eers die spore soek. Sleep die opstal, die huis aan die buitekant met bande. Laat ons kan sien waar daardie spore uit die huis uit is. Jou werkers, laat hulle dieselfde skoene aantrek. Want dan weet ons hierdie is werkerspore. Daai is die terroriste. Dis sulke eenvoudige goed wat julle sal moet leer. Leer by ander mense, want dis op die einde van die dag die enigste manier hoe ons hier gaan kan oorleef en hoe ons hierdie aanslag sal kan trotseer. Want hierdie ANC regime voel vir jou en vir my niks. Hy voel vir sy eie mense niks nie. Hoekom laat hy toe dat hulle mekaar so doodmaak? Daar was van die begin van die jaar af tot en met nou ongeveer 5,500 opstande en optogte en toitoys. Dink julle een optog wat ons doen gaan enigszins iets help? Een.
By die tweede ene kom daar net 100 mense aan. As jy by die vierde ene kom, is daar 10 mense. Dis hoe dit deesdae met ons gaan. Ons wil hierdie probleem wegbid. Ek sê vir julle, jy gaan nie wegbid nie. Jy kan die duivel nie wegbid nie. Want daar is twee goed wat ons by Bloedrivier gedoen het. Ons het gebid, maar in die regterhand het daar Hosanna gestaan. En dis wat ons vandag moet wees. Ons moes al 20 jaar terug daar gewees het. Dan was hierdie ding nie nodig nie. Belinda, waar is jy? Hier staan 'n dame skuins agter my. Dis Belinda. Hulle het haar pa vermoor. Wat het hulle gesteel? Niks. Mariandra, hulle het jou man vermoor. Daai man was 'n held. Hy het 6 keer opgestaan. Nadat hy 5 keer geskiet is. Hy is 'n held. Maar weet jy wat is die tragiese gedeelte hiervan? Hy is vir haar 'n held. Maar hy is vir hierdie volk nie 'n held nie. En dis die tragiese gedeelte. Ek kan hierdie name vir julle een vir een opnoem, want ons werk deesdae met die goed. Ons weet in elke geval wat gebeur het. Hierdie ding moet ons op 'n manier hanteer waar ons vir mekaar sê, luister manne, vandag tot hier en nie verder nie. Ons gaan vir hulle jag en hulle moet weet as hulle in my distrik inkom en as hulle in my dorp inkom en as hulle oom Henny daar op Valkop vermoor, gaan ons hom jag totdat ons hom gekry het. Ons sal hom nie los nie. En as die manne in Blou ons wil pak gee, ons het howe, dan moet hulle kom pak gee. Kom ons kyk wat doen hulle. Hier is vandag 'n uitdaging aan elke man wat hier staan. Gaan uit. Verkondig die woord. Sê vir mense hier is volksmoord. Ek sê dit al vir 15 jaar. Niemand glo ons nie. Ons eie mense glo ons nie. Hulle sê ag, jy weet nie waarvan jy praat nie, jy's mal. Hoe kan hulle dit vir ons sê? Ons sien mos wat op die tonele gebeur. Ons sien mos hoe lyk dit daar. Mense vergelyk dit met 'n slagpale. Hoe op hierdie aarde kan jy 'n moordtoneel as 'n slagpaal vergelyk? Is daai man 'n skaap wat daar lê of is hy 'n bees? Dis 'n mens wat daar lê. En dan kom daar 'n lyksma van die staat af met 'n vlekvrye staalpan en twee persone dompel daar die liggaam van oom Henny binne in daai koue staalbak in. Ons eie mense kan ons self nie eens optel nie. En as ons daai graf grawe, wie grawe hom? Wie laat sak daai kus? Wie gooi die kus toe? Ons moet begin dink wat ons doen asseblief. Ek vra vandag vir julle, hierdie is 'n dag wat ons gaan moet onthou. Want volgende jaar hierdie tyd gaan daar nie weer 600 aanvalle wees soos die afgelope tyd in hierdie jaar nie. En as 'n persoon vir jou sê, dit was nie so erg hierdie jaar nie, dan gee jy my nommer vir hom. Dan vertel ek hom wat is. Baie dankie vir almal wat gekom het, Dita. Ek wil vir jou baie dankie sê. So dit wat jy elke jaar vir hierdie berg gekeek in die lief. Vir al jou helpers, gedaan nie, wat hierna toe kom, ons kostes, ons verstaan dit, dankie. En vir almal wat vandag hier bygewoon het, dankie. Ek waardeer dit, dankie julle.